Ek wil vertel wat die Here aangekondig het. Hy het vir my gesê: Jy is my seun. Van vandag af is ek jou vader. Vra my en ek gee my volk vir jou as eiendom, die hele aarde as jou besitting. Jy sal hulle verpletter met jou ystersepter, hulle flenters slaan soos 'n kleipot. Wees dan nou verstandig, konings. Wees gewaarsku, regeerders van die aarde. Julle moet die Here met ontzag dien, hom met vrees en bewing toejuig en hom onderdanig wees, sodat hy nie toornig word en julle op die pad omkom nie, want sy toorn ontvlam gou. Dit gaan goed met almal wat by hom skuilings soek.